wat hoor. Net oor die halflyn vind Berg homself. En is omtrent Boland Landbou wat spoed op die bal sit nou en regtervleuel Kobus Jordaan aan. Maar die verdediging van Oakdale wat reg staan om hom grond toe te bring. Net kort van die 22 meter lyn is dit weer Berg. Daar's se rood deur die hande na die oorkant toe. Oorslaan aangee na buite toe. Fantasties aangee in die hande van Steyn Lambrecht. Omtrent nog so 10 meter kort bevind die Bolanders hulle self. En is op hierdie stadium die spoed van die bal wat in die guns van die Bolanders tel weer. Die eerste lynstade van die wedstryd en ek kan vir u sê ons gaan niks anders verwag as 'n vorentoe voor omwerk nie en is die vaskop sit Tiaan Malan wat hoor is en dit's die eerste punt op die bord vir die Hoër Landbouskool Boland. Malan wat oorduik. Hier kan ons sien eerstens goed gevat daar in Malan se hande in. Werk van RW van Deventer, die kaptein natuurlik baie belangrik gewees. En die Vlaamwoog ekstra 2 punte word bygevoer, 7 punte teenoor 0. Dylan Franke wat 'n valkoog oor daai skram gehou en ongelukkig net te vinnig opgekyk. Laat val hy die bal vorentoe. Kry die linkerskouer in vir Oakdale, nou die bal wat uitkom na die oorkant toe. Daar's 'n man in die buitekant, hy is reg deur. Daar's goeie dekverdediging, maar is dit genoeg? Die skeieregter wat die fluitjie blaas en sy arm omhoog, hier die eerste punte vir Oakdale op die bord. Goeie vinnige hande deur die agterspelers van Oakdale. Hier kan ons sien, trek die baan. En daar, hy het nog werk gehad om te doen daar. As die kruisverdediging ook oorkom. Nie slegte kontak op die bal nie, die Vlaamwoog ekstra 2 punte is daan. Fantastiese skop. Gelukwens. 7 punte elk. 'n Baie diep afskop in die keelgat af van Markhain Fourie wat dit met rente terugskop. Nie 'n slegte skop nie, maar in die keelgat af van Charles Du Plessis. Met die binne aangee, breek hulle teen die grein van die verdediging. Wen goeie veld tot net kort van die 10 meter stippellyn van Oakdale. Ons is effens agter die voordeellyn gevang op daardie geleentheid. Se rood met deur die hande. Nog steeds Boland Landbou in besit. Se rood met die voorpan gee nou soek hy vir ondersteuning. Hy vind ook dit in die hande van Kobus Himmelman. Na buite toe, nou is dit Steyn Lambrecht. Steyn Lambrecht voor die 3 word gegee. En dis presies wat jy wil hê van 'n afrigter nadat jy die 3 afgestaan het om so vinnig as moontlik terug te slaan. Daar's daai goeie werk daai Diwan Meyer. Dan vir Steyn Lambrecht in die hoekie. En wat kan 'n mens sê, Pierre? Ekstra 2 punte by, 14 punte teenoor 7. Daar bly net in die wedstryd, veral in hierdie begin oomblikke nog. Opgetel deur Edrie Grieks aan die agterkant. Speel hier na die diskant toe. Dis net op hierdie stadium die intensiteit en die spoed waarmee Boland Landbou speel. Speel hulle vir Oakdale van hulle voete af en dis Jean Versagie wat reg deur is. Jean Versagie gaan druk vir die Boland Landbou en dis 3 nommer 3. En die tuisspan skielik 21 punte teenoor 7. Hier's baie harde werk vir Oakdale as hulle wil terugkom in hierdie wedstryd. Nog steeds die bal beskikbaar aan die kant van die bulle. Badenhorst. Net kort van die doellyn. Kort vinniger bal besit. Nou is dit weer in die hande van Rico Ferreira. Word agter die voordeellyn betrap deur weer aggressiewe Boland Landbou verdediging. Beskerm hulle huis ordentlik op hierdie stadium van die geveg. Rico Ferreira weer wat die bal oorskadu, die bal wat uitkom. Weer net kort vinnige bal besit vir Mich van Eden deur die hande hier na buite toe. En die hande van Loan Mortlock. En die 3 wat toegeken is en dis Oakdale wat terugslaan. En ons daarom 'n beter kant kan sien hier. So kom ons kyk na die voorspelers. Rico Ferreira wat kliphard gewerk het daar in daai spel en Mortlock oor in die hoekie. Goeie visie daarso. Die rolmalbeweging. Rico Ferreira in die midde. Nou die rolmalbeweging. Adrian Smit aan die agterkant van daardie rolmalbeweging.
Begin hulle stadig maar seker vorentoe te werk. Kan hulle die momentum opbou en saam kom Meiburg Eksteen en Markie Kortjie, die hele agterlyn is amper in. Hulle gaan oor en die arm omhoog. En die punte op die bord vir die Hoër Landbouskool Oakdale net op halftyd. Dis deur Steyn Lambrecht. Die kontak in die wedstryd is net iets anders en Seroot wat deurbars. Nathan Lee Gordon wat vir hom grond toe bring in die strafskop in die guns van die Boland. En vinnige tik skoppie Seroot wat self gaan. Rico Ferreira wat daar is net om genoeg te doen om hom terug te hou. Nog steeds Boland Landbou net kort van die doellyn en dit is die begin, die begeesterde begin wat hulle in die eerste helfte ook gehad het. So gaan hulle in die tweede helfte in. Die gee hier na buitentoe en nou sy hoor die arm omhoog en die 3 word toegeken in die guns van Boland Landbou. Die tweede 3 vir Johan Versaghi. Ferreira wat weer opgaan, die rolmalbeweging wat opgestel word, nou geduld. Maar ongelukkig is daar spoedhobbel wat die Oakdaleers grond toe bring. Voordeel word gespeel nou in die hande van Meiburg Eksteen. Meiburg Eksteen 'n baie stil wedstryd tot op hede vir die Oakdale Bulls span. Word opgetel en gedryf nog 'n dryf deur Versaghi, Leroux eerder. Nou weer vorentoe deur Kane Du Plessis. Bal beskikbaar daar, werk vorentoe. Adrian Smith wat oorgaan en bring die Oakdaleers terug in hierdie stryd weer. Bietjie snaaks geloop hy daarna. Dit is dalk daar in die tackle. Daai is maar 'n bietjie gekruip. Maar Adrian Smith is daar om op te tel en oor die lyn te duik. Die hoofseun van Oakdale. Die Vlaamhoog, is nou 'n 2-punt wedstryd weer. 26 punte teenoor 24. Stadig maar seker wen hulle 'n bietjie vel, maar daar weer daai kontak waarvan ons praat. Kaptein RW van Deventer wat weer met voorbeeld lei. Rico Ferreira, kaptein aan die kant van Oakdale wat grond toe gebring word. Die twee slotte wat mekaar in die oë gekyk het by die lood vanmiddag. Meneer Dylan Franke wat nie die langste man is nie, maar nou word voordeel gespeel. Adrian Smith met aangee na buitentoe, Meiburg Eksteen in die hande van Mark Fourie. Wat kyk te wys en as die punt op die bord vir Hoër Landbouskool Oakdale. Nou wil hulle bou op daardie eerste fase. Kyle Burger laag gevat word, net kort van die 15 stippellyn. Nog steeds besit van die bulle van Eden, maar die bal kry nie van die beste van aangees na buitentoe nie, maar François Leroux wat baie goed doen om haar die bal van die grond af op te pik. Natuurlik ook 'n speler wat gekontrakteer is by die Sharks vir volgende jaar. Is François Leroux. Nog aangee na buite, die maak hy vir na buite. Die skeieregter met sy arm omhoog. En kan dit 'n deurslaggewende 3 wees, Peer? Waar hulle al 3 verloor het en 1 gelyk opgespeel het. Sodra hulle meer as 13 punte kry, dan is hulle geneig om die wedstryd te wen en 'n fantastiese skop deur Nathan Lee Gordon jaag hom deur die mikke vir 'n ekstra 2 punte. Tussen die Landbouskool Oakdale en Boland. Nou Meyer met 'n aangee amper na buitentoe, 'n fop aangee op die einde van die dag. Hy breek toe self binne toe. Nou van gaan en wie buite die Edrich Rix. Wat rek na die lyn toe. Maar net kort gekom die bal beskikbaar vir Boland Landbou, kom weer net kort optel en dryf. Gaan in die orde van die dag wees vir Boland Landbou wat so naby aan die doellyn is. Nog steeds beskikbaar Oberg aan die kant en maklike oorval vir linkervleuel Steyn Lambrecht of Adlan Seroot, Caleb Seroot. So Caleb Seroot in a game-changing moment, Suzuki game-changing moment. As Boland Landbou met hierdie wegkom, is daai definitief die 'n briljante skop. Gaan hulle dit hier in die doodsnikke kan steel. Olof Berg met aangee na buitentoe. Maar aan die buitekant word hy opgehou. Wat sien die skeieregter, dit word toegeken. En Pandemonia saai op Paardenberg in die agterparel met oudspelers of oudskooliere wat die veld bestorm. Die skop wat natuurlik moet nog plaasvind. Maar manne is uit op hulle voete. Beseerde spelers, moe spelers. Spelers wat gelukkig is en die Suzuki game changing moment gaan aan Caleb Seroot se 3.